Nou ja, een van die Ek wil oorgaan na Lorraine toe hierso. Daar vra hulle nou eers die low range vraag en so aan, hier's 'n Dane wat voor lê. So een van die belangrike goed is, gee hulle net so 'n bietjie kans. Een van die belangrike goed is om Hy is okay, hoor. footage Stap te maar kry. daar. Daar gaan ons. Is om goeie footage te kry as ons by Ja, ek mekaar dink ook julle verby sal nog oké wees in high range. Om goeie footage te kry waar ons by mekaar verbyry. So ons ry baie keer vir een mooi shot wat julle op die televisie sien. Ry ons baie keer 4 of 5 of 6 keer so by mekaar verby om die regte shot te kry sodat julle pragtige footage het. So maak seker om daai pragtige footage te sien, gaan jy na kanaal 144, kyk net op 'n Maandag aand 5:30, kyk vir ons en hier gaan ons alweer. Nou ja, en ons is nog steeds nie by die volgende plek om te vis nie. Ons is op pad. Wat ek nog uitgevind het, is dat in Angola, as jy praat van "hier gaan ons alweer", dan sê jy "vamos de novo". Sê hulle vir my. Dit beteken hier gaan ons en alweer of opnieuw, nog 'n keer. Dit's 'n de novo. So, vamos de novo.